Wie is jy? Wat is jou naam? Ek is Donderwolk. Hier los vir Riebeeck uit. Hy gaan saam met my na die donkere wereld. Kom terug, jou hond. Jy los hom uit. Ja! Ja! Ivers Wees. Riebeeck! Polisie! Polisie, dit is een skeller! Ek volg jou, kaptein! Ek sal jou terugkry, Kaptein Wolfram! Kaptein Wolfram! Riebeeck!